Dis Sondag 21 Desember 2025. Goeiemiddag mede-Afrikaners en aspirant refugees na Amerika. Ek loop al 'n geruime tyd met die behoefte in my hart en gedagtes hoe ek my gevoelens kan deel met almal wat saam met my op hierdie journey is. Ek het gevoel dat dit miskien vir my terapeuties gaan wees as ek 'n vlog of 'n dagboek of 'n joernaal kan hou van my en ons journey, ons pelgrimsreis wat in Februarie hierdie jaar begin het. So ek sal van nou af elke nou en dan van my af laat hoor. Ek wil graag my gedagtes deel, want ek glo ons almal loop met dieselfde twyfel, angstigheid, vrese, onsekerheid oor die toekoms, onsekerheid oor die proses. En ons almal loop met vrese rond wat ons nie met almal kan deel nie. Ons groepie is baie klein tot 'n sekere mate, want ons deel 'n baie spesifieke missie. En as gevolg van die sensitiwiteit van die situasie loop ons almal in 'n bubbel rond, want ons kan nie met enige iemand praat nie, ons kan nie ons gedagtes en gevoelens met almal deel nie. Ons almal is in 'n kokon toegewikkel, want ons wil onsself beskerm, beskerm teen die aanslae van mede-Suid-Afrikaners, aanslae van mede-Afrikaners, aanslae van vriende en familie en dan aanslae van die internasionale gemeenskap. So ek wou van my kant af uitreik, want as ek so voel, weet ek dat daar baie ander is wat ook so voel. Ek het hierdie kanaal begin sodat ek met julle kan deel wat ek dink en voel, en ek wil ook graag my persoonlike ervarings, hoe die proses met my gevorder het, wat die stappe behels het en hoe ek dit ervaar het, sodat indien enige iemand gerusstelling nodig het of bietjie leiding nodig het, dat dit vir hulle 'n onderskraging kan wees. Ek deel graag alles met julle en ek hoop dat dit die doel sal bereik wat ek in gedagte het. En dit is om net 'n bietjie kameraderie te bou, sodat almal kan verseker wees dat daar baie stemme rondom ons is wat stil is op hierdie stadium. Maar ek wil graag 'n stem wees vir die kollektiewe Afrikaners wat in dieselfde bootjie is. So welkom. Ek seën julle almal in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En ek bid dat ons Hemelse Vader, wat die God is van hemel en aarde, Abraham, Isak en Jakob se God, wat die Israeliete beskerm het, ons ook sal beskerm. In Jesus naam. Tot volgende keer.